Hello, ladies and gentlemen. Welcome to our BKB Wool Market Report. Hello, Jacques. Yes, Leon. Jacques, catalog 32, done and dusted, verkoop. In die mandjie. In die mandjie, 'n bietjie 'n kleiner catalog, nie so reusagtige seleksie op hom gewees nie, net so 'n bietjie meer as 5700, 5800 bale wat in die mark was. So nie die grootste van seleksie nie, maar tog daar was bitterlike goeie skeersels gewees wat beskikbaar was vir die mark om op te raak. In die mark het dit vir ons gewys ook. Absoluut. Ons het die premies daarop gekry. Ja. As ons kyk na hierdie skeersel van Ronald Small and Sons, heelwat van sy lyne wat in die Superfines val uitstekend gevaar, van Seil Nodee, 'n skeersel ook wat uitstekend verkoop het en dis wat ons elke slag sê en spesifiek as ek na van Seil se kyk, ek dink is 'n skeersel wat 3 na 3.5% bo laasweek se vlakke verkoop het. Ten spyte van 'n mark wat bietjie af was, is 'n skeersel wat net absoluut sy plek in die mark gehou en gehandhaaf het en selfs beter gedoen het as mark. Ek is oortuig, daar's premies in 'n kwaliteitskeersel. Definitief. So wat wel verblywend was, ons het 18.5 in fynder, het ons nou 'n 4% premie op RWE's skeersels gesien. Eerste keer in 'n lang tyd wat ons lekker solid 4%. Wat ons oor 3% gaan. Ja, laasweek was dit 3, hierdie week 4.5 gewees, ja. Ja, so nie, mens kry die idee dat daar 'n bietjie beweging is en dat die premie stelselmatig besig is om net weer 'n regmatige plek vir homself terug te beklei in die mark en so dat dit lyk so op hierdie stadium. Ek dink as ons praat van kwaliteitskeersels en as dit dis onder andere hierdie van Ronald van Rich Brother Farming. Ja, Wilco Klingenberg. Wilco hulle selfs 'n baie mooi voorbereide skeersel van Seil hulle en dan 'n hele klompie ander ook wat in die mark was. Maar dis presies in tye, ek dink waar elke produsent vir homself kan daai premietjie toevoeg. Net uitstaan, is net om uit te staan. So, kry die nekke, as jou nekke 'n bietjie swak voorkoms het, kry hom uit daarso, want as hy in die vaglyne lê, dan tipeer die kopers om, neig hulle om na pieces toe te vat, eerder as 'n vaglyn. As hy lelik is, ja, dan gaan hy of hy gaan in 'n average color of hy gaan in 'n average color in, ja. Of, so, en daar is 3-4% verskil tussen 'n 5-styl en 'n 4-styl. Ja, absoluut. En ek dink in 'n mark wat dalk die hele seisoen het ons maar die neiging gehad om wisselkoersbewegings te sien. So ek dink dit was maar meeste van die beweging wat ons gesien het. In dollar terme het hy taamlik plat en sywaarts beweeg. Ja, daar is die veel in gewees. En in so 'n typiese mark, kry jou voetwerk in die skeerhok reg, en genereer vir jouself daai 2-3% premie. Ons kan nog 'n seisoen so aangaan. Ja? Ek hoop nie so nie. Nee, ek hoop ook regtig so nie. Maar dit is hierdie tye wat jy moet 'n bietjie ekstra moet insit en om te kan uitstaan. Ja. Absoluut. As ons kyk na geskiedenis, ek dink dan hardloop hierdie tipiese siklus waar ons in is absoluut niks niets nie. So dis 'n siklus wat gereeld voorkom en meeste van die tyd is dit 'n siklus wat 3 na 4 seisoene hou. Langste ene dink ek was 7 agtereenvolgende seisoene wat hy gehou het. Ek dink nie ons sal so ekstreem wees hierdie ronde nie. Ons is nou in ons omtrent in ons 3de, 4de seisoen wat die pryse onder druk is. So ek hoop en ek glo die draaipunt is naby en die wêreldtendense begin vir ons wys dat daar stelselmatig beweging begin gebeur. So ek hoop en ek glo die draaipunt is naby. Maar heeltemal soos jy sê, die siklus kan nog moontlik. Ons kan nog dis die ergste scenario wat ons dan kan sien, ja. Ja. So nee, ek dink hoe eind van die dag as jy kyk Australië het die laaste 3 veilings bied hulle 17% minder aan as laas jaar die tyd. Ja. Hulle lê op 33000 bale. Ja. Ons is ook af. So die druk op die wat aangebied word is groter. Ja. En dan gaan die koper net die cherries uithaal. Absoluut, ja. So en dan soos jy sê, jou voetwerk op die skeerhuis moet daar reg wees. Ja, dis ek dink dis die grootste guns wat enige produsent om kan doen is om vir homself net daai kompetisie in die mark te verseker, is kry die voetwerk daar so reg. Ja. Ja, volgende week catalog 33, ja. 'N bietjie groter as hierdie ene. Ons het so 5800 bale omtrent in die mark gehad. Ek dink ons sal seker na omtrent 7000 bale iets. Ja. Behoort ons te beweeg op catalog 33, so 'n bietjie meer seleksie.
Eendag, ons gaan hom Dinsdag reeds verkoop. Dinsdag voor die verkiesing, ja. En dan Woensdag verkiesingsdag en dan Donderdag gaat ons aan en ons reken hom af. Daar is hy. Baie dankie vir almal wat kyk en luister. Volgende week, markverslag, selle tyd, selle plek. Dankie.